In episode 2 van Petronel Gesels Reeks 2 kom kuier die wonderlike iHope Uchiha saam met ons op die stel. Hy is ook bekend as mannetjie van kindsbeen af en het 'n fantastiese humorsin en 'n vreselike groot gevolg op Instagram, TikTok, asowel as Facebook. Kom kuier saam met ons in hierdie wonderlike sosiale influencer, social influencer, terwyl hy ons bietjie vertel hoe die wêreld van die jong mense van Suid-Afrika by mekaar uitkom deur humor. Ons het gaan rondloop die Mosselbaai geinloer by die punt, lekker roomys geëet, ou pastorie teetuin en Grootbrakrivier gemaak en natuurlik ook met die dassies gesels by die punt. Petronel Gesels, reeks 1 en 2 stroom, eksklusief op jou Afrikaans. www.jouafrikaans.co.za. Kom deel in my wêreld.